Hartlik welkom hier by ons in die Strand by AGS Charisma, waar dit vir my, Sarah Lou, weer eens 'n kosbare voorreg is om 'n paar oomblikke saam met jou te kuier. Nou, een van die belangrike dinge wat die Here Jesus vir ons vertel en wat vir ons help om ons rol in die koninkryk goed te verstaan, is die vergelyking wat hy tref in Matteus 5. Ek lees daar vers 14 en vers 16. Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander. En dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Nou, dit is 'n baie belangrike uitlating wat die Here Jesus hier maak. Hy wil hê dat ons wat deel is van die koninkryk 'n sinvolle bydrae sal lewer tot mense in ons omgewing, in die kontakveld waarin ons onsself bevind. Hy sê ek en jy het nie die lig nie. Ons is die lig. En as ek dit reg verstaan, dan beteken dit vir my dat 'n mens partykeer, wil ek amper sê, 'n donker lig uitstuur. Jy weet, ons is mos nie altyd so bedag daarop dat ons lig is vir mense nie. Ons dink, ag wat, want ek kan vir jou sê wat ek wil, maar intussen tyd is ons lig. En mense beleef ek en jy as lig vir die wêreld. Die effek wat ons het, is die effek waarmee hulle van ons af weggaan. En daarom is dit so belangrik dat ons regtig sal onthou ons is lig. Hy sê hierdie lig kan nie weggesteek word nie. Dit is regtig soos 'n stad wat op 'n berg is. Hy kan nie weggesteek word nie. En niemand steek 'n lamp op en sit 'n emmer of iets oor hom nie. Nee, hy moet vir almal lig gee. En dit is ons voorreg, sonder dat ons daarvoor betaal word, sonder dat ons noodwendig dankbaarheid daarvoor sal ontvang, moet ons die goeie dinge van hierdie lewe, van die koninkryk, van die lig moet ons versprei. En daarom sê hy in vers 16, die lig wat ons skyn is goeie werke. Hy sê hierdie lig is die goeie dinge wat ons doen vir mekaar en wat ander help om ons Vader wat in die hemel is te verheerlik. Kom ons wees bedag daarop. Ek en jy is lig in die hand van die Here tot eer van sy wonderlike naam. Mag die Here jou baie baie ryklik seën.